Almal, baie welkom by hierdie Sabbatdag en ek is so bly dat die Here het vir ons hierdie dag weer as geskenk gegee om dit te kan deel en om diep te kan gaan delf in die woord van God. Kom ons maak die oë toe. Liewe Here, baie dankie. Dankie dat U besorgd is oor ons. Dankie dat U besorgd is oor ons harte, oor ons verstande. Here, oor alles wat ons doen, want dit gaan oor U. Dankie dat U ons geskape het as U wesens. En dankie, Here, dat ons kan leer uit Dawid vanaand. Wil U die Heilige Gees stuur om ons nou te lei. In Jesus naam. Amen. So ek wil graag gaan na Psalm 51. Psalm 51 is die gebed van 'n man wat uit verskonings gehardloop het. Dawid het gesondig op 'n manier wat hy dit nie meer kon verskoon nie en hy kon nie meer daarmee wegkom nie. En toe die las van die seer so ondraaglik raak en hierdie sonde te veel word, wat doen hy? Hy hardloop na sy Skepper toe. Is dit nie mooi nie? Hy hardloop na sy Skepper toe, na die een wat hom gemaak het. En sy versoek is: skep vir my 'n rein hart, o God. Die woord skep beteken in Hebreëus bara, dieselfde woord wat in Genesis 1, wat God ook vanuit niks iets maak. Dawid vra nie 'n pleister vir sy hart nie, maar hy vra: Here, gee my 'n nuwe hart. Hy het iets verstaan wat ons as mens partykeer stadig verstaan. Daar is dinge in ons wat ons nie self kan herstel nie. Die krake, die seer, die teleurstelling, selfs al probeer ons hoe hard. Ons kan nie ons harte herplak of toeplak nie. So Dawid bid nie help my om 'n beter mens te wees nie. Hy vra vir die Here: maak my hart nuut. Die mooi is, dis presies hoe God werk. Hy is nie geëmbarrasseerd deur ons gemors nie. As ek of jy vandag voel dat ons verby herstel of herskep is, die regte hande vir 'n gebreekte hart was nooit bedoel om jou eie te wees nie. Gee dit aan God oor. Hy het alreeds nuwe harte gemaak en geskep. So Dawid vra nie herstel nie, maar skep vir my 'n rein hart. Dieselfde God wat lig uit niks maak. Dawid kan homself nie, soos die Engelse sê, fix nie. Hy vra van die grond af wat ek en jy nie kan skep nie, maar God kan. Gee hom jou ou hart. Hy maak nuwe harte. My bede is vir u elkeen in hierdie Sabbat, terwyl ons hierdie Sabbat ingaan, word ons ook herskep. En ek bid dat die Here vir u elkeen opreg 'n nuwe hart sal skep. Kom ons bid saam. Liewe Heer, dankie vir u woord. Dankie dat u sê en dat Dawid vra: skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in my binneste 'n vaste gees. En dan antwoord u hom ook, en u doen dit vir hom. Here, elkeen wat vanaand met hulle hoofde gebuig is, vra ek, Here, ons het nodig dat u ons harte sal herskep en herstel. Ons bring dit vir u. En ons gee dit vir U en mag ons ervaar dat U in hierdie Sabbatdag ons harte, ons klipharte sal uithaal en ons 'n hart van vlees sal gee. Dankie Heer. Amen.